Jacob Zuma is haks met Cyril Ramaphosa en Helen Zille word van hoogverraad beskuldig omdat sy oor belastingboikotte praat. Die twee stories oorheers die nuus. Albei is swanger aan ironie. In 'n brief gisteraand verwerp Zuma die bewering deur Cyril Ramaphosa teenoor beleggers in Davos, Switserland, dat sy 9 jaar as president tussen 2009 en Februarie 2018 verlore jare was. Zuma sê diegene wat van 'n verlore dekade praat, moet ook die vinger wys na hulle self en na die ANC in sy geheel. Hy is korrek en dit is ironie nommer 1. Ramaphosa se poging om die blame vir die rampspoed van staatskaping op Zuma alleen af te skuif sonder om te erken hy was self aandadig is oneerlik. Zuma is reg as hy sê die ANC moet kollektief daarvoor verantwoordelikheid aanvaar. Ramaphosa kan nie oor see vir Zuma blameer en dan aanhou om Zuma hier in die ANC se veldtog vir die naderende algemene verkiesing te gebruik nie. Die tweede ironie is dat Helen Zille haar soveel argwaan op die hals haal omdat sy met iets dreig wat lankal gebeur, naamlik die weerhouding, waar ook al moontlik, van betalings aan 'n staat waarin soveel burgers vertroue verloor het. Die DA gooi hier vir Zille onder die bus. Moesie, my man, sê hy ondersteun nie so 'n belastingrevolusie nie. Sies Helen, sis Moesie, dis ironies aangesien sy party die wanbetaling van Ethol verdedig het, die einste Ethol wat kragtens sy uitspraak van die konstitusionele hof heeltemal wettige stelsel was. Soos Leon Schreiber vanoggend op Twitter sê, as 'n groter belastingboikot as wat reeds bestaan sou uitbreek, sal dit wees omdat die ANC die sosiale kontrak verbreek. Dis die kontrak tussen die regering en sy mense waar volgens die mense belasting betaal en wette gehoorsaam in ruil vir die waarborg dat die regering in hulle belang sal regeer, eerder as bloot in diens van 'n maffia-agtige ANC-kliek. Almal wat verraad skree oor Zille kan hulle gerus ook afvra wat die redes vir haar onorthodoxe pleidooi is. Die staat het Suid-Afrika gefaal. Die heichelarij in ons politiek is verbuisterend. Het is tijd toch voor rechtheid praat. So, meneer Ramaphosa, u is aandadig aan wat in Zuma se verlore jare gebeur het. En die vijand van die fiskus is nie Zille se tweets nie, maar die ANC.